Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdag aand en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen te kan bid vanaand. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Kom ek bid vir ons. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanaand. Liewe Here, baie baie dankie dat U nog 'n dag in ons lewens toegevoeg het. Liewe Here, dankie vir alles wat ons vandag kon doen. Dankie liewe Here vir alles waarmee ons geseën is en dankie dat U ons deurgedra het. Liewe Here, baie baie dankie vir die wat kon rus inkry nou reg is vir vanaand se skof. En ek bid vir hulle, Here. Ek bid vanaand vir elke boetie en sissa wat moet gaan werk. Ek bid, Here, om hulle te vul met goeie moed. Ek bid vir positiwiteit by hulle werk en ek bid dat hulle hulle beste sal doen en gee in Jesus Christus naam. Ek bid dat U hulle sal versterk en dat daar 'n seën in oorvloed sal wees op hulle werk, op hulle gesondheid, op hulle toekoms, op bevordering in Jesus Christus naam. En dankie Vader, dankie vir dit wat hulle opoffer om te kan werk in Jesus naam. Vader, vir die wat kan gaan slaap vanaand, ek bid dat U asseblief vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus sal seën vanaand. Vader, skenk asseblief vir elkeen goeie rus deur hierdie nag. My gebed is, Vader, dat elke een sal kalmte en rustigheid beleef wanneer hulle slaap. Rustigheid in hulle harte, kalmte in hulle gedagtes. En my gebed is ook, Here, dat daar niks sal wees wat hulle nagrus gaan kom steur vanaand nie. In Jesus naam. Ons staan teen dit en ons staan op die woord van Jesus that no weapon that forms against thou shall prosper in the name of Jesus. Vader, ek bid ook so vir vrede om oor elkeen te heers, 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Laat hierdie vrede selfs hulle drome vul met vrede in Jesus naam. Vader, vir aktiwiteite wat vanaand gaan plaasvind by kerke. Ek bid, Here, vir Bybelskole en vir kursusse wat aangebied word. Mag elke persoon wat hierdie lesings aanbied, dit op 'n vlak bring, Here, dat elkeen dit kan verstaan, iets daaruit leer en hulle kennis opbou. En vul ook asseblief, liewe Here, elke persoon wat hierdie aanbieding doen met die nodige wysheid en insig. Vader, vir groepe wat bymekaar kom, selgroepe, Bybelgroepe, gebedsgroepe, ek bid in Jesus naam dat dit wat bespreek word, dat dit op 'n vlak gebring sal word wat elke een kan verstaan, iets daaruit vat en hulle eie maak. Ek bid om elke leier aan te raak wat hierdie groepe lei, Vader, om die boodskap te bring soos wat U wil hê die boodskap moet gebring word. Vader, vul asseblief elke kamer met U teenwoordigheid, aanlyn of fisies. En ek bid vir U teenwoordigheid, Vader, om 'n soete geur in die atmosfeer los te laat. Laat die Heilige Gees oor elke een heers in Jesus Christus naam. Vader, ek bid dat U asseblief elke boetie en sissa sal beskerm vanaand en dat U asseblief vir elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik, as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.